Lieve kinders van die Here, baie welkom by vandagse erediens. Ons fotum kom vanoggend uit ons skriflesing vir die dag. Luister. Voordat ek jou in die moederskoot gevorm het, het ek jou geken. Voordat jy gebore is, het ek jou aan my gewy. Jy moet gaan na wie toe ek jou ook al stuur, en alles wat ek jou beveel om te sê, moet jy sê. Moenie vir hulle bang wees nie. Want ek is by jou. Ek sal jou red. Amen. Geliefdes, genade en vrede vir julle van God die Vader en van die Here Jesus Christus deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Kom ons antwoord die Here se groet nou met lied 476, die eerste en die vierde verse. Kom ons bely nou ons geloof. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, Skepper van die hemel en die aarde. En in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan een heilige, algemene, christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees, en een ewige lewe. Amen. Broer en suster, en as een gelowige mens, wat nou net bely het wat jy glo, hoor nou, hoe sê die Here vir jou? Vir jou, as een gelowige mens, ek verbeel my dit amper so, dat die Here een slag op ons belydenis van geloof antwoord gee, en vir ons kom sê, my kind, jy wat een gelowige is, soos jy nou net bely het, jy moet die Here jou God lief hê, met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand, met al jou kragte, en jy moet jou naaste lief hê, soos jouself.
jy moet onthou, en hierdie twee gebooie is my hele wet en alles wat die profete gesê het, saamgevat. Kom ons bid nou saam. Here, ons Vader, ons het nou net gehoor wat u van ons vra met u wet. Ons weet dat ons sukkel om dit regtig reg te kry, want die gebrokenheid van sondaar wees kleef aan ons soos ons skaduwee in die sonlig. En met ons sondigheid weet ons geen ander raad as om dit voor u te bely nie en te vra, weer te vra, vergewe ons toch om Christus wil. Maar ons was nog op pad hiernatoe. Toe het ons al geweet, u sal ons vergewe, selfs voordat ons vra. Want u het die lewensoffer wat Jesus in ons plek gebring het, aanvaar. Ons het net nou die dag weer met groot vreugde die nagmaalstekens ontvang om verseker te word dat ons vergewe is, dat ons verlos is, gered is, vrygemaak is, om u kinders te wees en u te dien. Dankie dat nie eens ons sonde ons van u kan skei nie. En juist omdat ons onvolmaak, sukkelend, elke dag teen ons eie sondigheid moet beklei, kom ons na die eredienst toe met groot verwagting om te vra, praat met ons. Praat toch weer met ons. Keer toch dat ons op allerhande nutteloze en sinneloze afdraaipaadjies sal beland, waar ons vergeet hoekom ons kerk is, dat ons kerk is. En keer toch dat ons uit vrees vir die wereld en sy machtiges inval by die wereld en sy machtiges, asof u onmachtig is en ons saam met u. Heilige Gees, maak ons harte oop, dat ons die stem van ons Vader hoor. Maak ons oë oop, dat ons die koningsfiguur van Jesus Christus sal sien. Maak ons lewens oop, sodat u koninkryk in ons ook deur gedagse prediking sal kom. Om Christus wil vra ons dit. Amen. Ek lees uit Jeremia 1. Die woorde van Jeremia. Hy was 'n seun van Gilkia en 'n priester uit Anatoot in Benjamin. Die woord van die Here het tot hom gekom tydens die regering van koning Josia van Juda, seun van Amon. Dit was in die 13de regeringsjaar van Josia. Daarna het die woord van die Here tot Jeremia gekom tydens die regering van koning Jojakim van Juda, seun van Josia. En telkens tot die einde van die 11de regeringsjaar van koning Sedekia van Juda, die seun van Josia. In die 5de maand van daardie jaar is die inwoners van Jerusalem in ballingskap weggevoer. Die woord van die Here het tot my gekom. Voordat ek jou in die moederskoot gevorm het, het ek jou geken. Voordat jy gebore is, het ek jou aan my gewy en jou as profeet vir die nasies aangestel. Ach, Here my God, het ek geantwoord, ek kan nie goed praat nie, ek is nog te jonk. Toe sê die Here vir my, jy moet nie sê, ek is te jonk nie. Jy moet gaan na wie toe ek jou ook al stuur, en alles wat ek jou beveel om te sê, moet jy sê. Moet nie vir hulle bang wees nie, want ek is by jou. Ek sal jou red. Dit is wat die Here gesê het. Hy het sy hand uitgesteek, my mond aangeraak en vir my gesê, ek het nou my woorde in jou mond gelê. Kyk, ek stel jou vandag aan oor nasies en oor koninkryke om af te breek en uit te roei, om te vernietig en plat te slaan, te bou en te vestig. Die woord van die Here het tot my gekom,
Wat sien jy, Jeremia? Ek het geantwoord, ek sien een amandeltak. Die Here het geantwoord, jy het reg gesien. Ek staan gereed om te doen wat ek gesê het. Die woord van die Here het 'n tweede keer tot my gekom. Wat sien jy? Ek het geantwoord, ek sien 'n kokende pot in die noorde en dit kantel oor hiernatoe. Toe sê die Here vir my, van die noorde af gaan ek een ramp stuur oor almal wat in hierdie land woon. Ek gaan alle volke, alle koninkryke van die noorde af roep, sê die Here. Hulle konings sal elkeen sy troon kom oprig voor die poorte van Jerusalem, by die mure rondom die stad en by al die stede van Juda. Ek sal die mense van Juda straf vir hulle sondes, hulle het my verlaat, vir ander gode offers gebring en voor hulle eie hande werk in verering gebuig. Maak klaar, staan op, sê vir hulle, alles wat ek jou beveel het, moet nie vir hulle skrik nie, want dan verpletter ek jou voor hulle oë. Ek maak jou vandag 'n vestingstad, 'n ysterpilaar, 'n bronsmuur, sodat jy staande kan bly teen die hele land, teen die koningshuis van Juda en al sy amptenare, teen sy priesters en teen die bevolking. Hulle sal teen jou veg, maar hulle sal jou nie oorweldig nie, want ek is by jou, sê die Here. Ek sal jou red. Ek lees net tot sover. Jy weet, 'n mens kan in die min tyd wat nou tot 'n mens se beskikking is in 'n erediens, maar baie min aanraak van die vreeslik baie goed wat ons net gelees het nou. Daar staan baie, baie geskryf. En ek aanvaar, 'n mens kan seker 'n lang en 'n mooi preek maak oor hoe die Here 'n mens roep en vir jou werk gee en hoe 'n mens hoe 'n mens nie moet teepraat soos Jeremia nie. Maar hoe meer ek Jeremia en veral Jeremia 1 gelees het, hoe meer het ek besef, met skok besef, dat die kerk, en ek kan nou maar eintlik net van die NG Kerk praat, in sy opleiding, in sy denke, in sy inrigting, in sy prediking, in sy kerkwees, al meer en meer in die rigting van wat hulle noem 'n social gospel, geneig het en neig, al meer ingestel is op die bevrediging van mense, gerig is op mensverheerlikende liefde en liefdesverhoudings, al meer en meer 'n ruim huis wil wees waarin daar plek is vir alles en almal, tamelik dissiplineloos, in die sin dat mense maar kan lewe soos wat hulle wil, straffeloos. Van tug is daar binne die kerk geen sprake meer regtig nie, want ons is bang strakkies sal die mense aanstoot neem vir getrouheid aan die skrif en aan die wet en aan die belydenis. Daarvan is daar nie regtig meer sprake nie. Dit lyk asof die kerk al meer soos 'n klub word wat mense na willekeur by kan aansluit of kan verlaat, soos die giere en die behoeftes van die dag ook al is. Maar toe stop Jeremia my en hy sê, luister 'n slag wat die Here sê, nie wat julle wil hê nie, wat die Here sê. Want wat in Jeremia 1 vertel word, het dalk baie meer en dieper betekenis as dit waarvan ek nou gepraat het, baie meer as wat met net 'n vlugtige lees van die hoofstuk blyk. Kom ons bedink 'n bietjie vandag se kerk in die lig van Jeremia 1. Kyk, vir vele mense van ons dag het die kerk uitgedien geraak, oudtyds geraak, ontersake geraak, net maar nog 'n stukkie sentimentele erfenis wat nie juis invloed het op mense se lewens nie, wat nie juis invloed het op die gang van die wêreld nie, wat ook nie eers probeer om iets aan die gang van die wêreld te doen nie. En ons kinders word so groot en in vele opsigte erf ons kinders by ons 'n ongeërgdheid oor die kerk,
Asof die kerk nou maar iets is wat een mens nou aanhou en doen vir die lekkerte, maar wat het is nie verskriklik baie werd nie. By die groot wêreldberade, daar waar die magtige mense by mekaar kom, daar lê die vermoë om die gang van die wêreld te bepaal, soos die algemene denke. Daar lê die mag en die gesag om die lot van lande en mense te bepaal. By plekke soos die Verenigde Nasies, die Europese Unie, NAVO, die Afrika Unie, die magtige G7 lande en hulle leiers, by die Internationale Monetaire Fonds, by die baie groot internationale banke, by die politieke maghebbers van die lande en die nasies, by die sogenaamde BBP's, die baie belangrike persone, en by die wetenskap wat ontleed en verklaar en die ruimtes inkyk en inreis, en selfs die bestaan van God, die noem van sy naam en sy woord, een kant toe geskuif het, want hy word nie gevind onder die mikroskope en in die proefbuise, of in die lense, of in die skerms van magtige ruimte en radioteleskope nie. En wat nie met menslike vermoëns gevind en ontleed en verklaar kan word nie, die bestaan eenvoudig nie. Jy sien, dis waar die gewig van die wêreld vandag lê. By hierdie hoë goed, by hierdie geweldige belangrike mense, by hierdie diepgrypende wetenskapkennis. En die kerk nou, waar pas die in? Volgens die lewens- en wêreldbeskouing wat ek nou baie vlugtig beskryf het, is die kerk uitgedien. 'N Oudtydse erfenis sonder veel betekenis. Hy kan nie saampraat oor die moderne mens en wêreld en die probleme van die moderne mens en die moderne wêreld nie. Nou die vraag waarvoor ons nou staan, is dit, is die beskouing van die kerk waar? Of steek daar meer in die kerk en kerkwees as net 'n stukkie oudtydse erfenis? Wat vertel Jeremia 1? Hy vertel nou vir ons van 'n mens van eintlik onbenullige herkoms. 'N Jong priestertjie, skaars 20 jaar oud. Hy het 'n onbenullige klein dorpie, Anatoot, so 'n entjie noord van Jerusalem. Van sy familie weet ons heeltemal niks, behalwe dat sy pa se naam Hilkia was en dat hy 'n priester was, hy wat Hilkia is. Wie Jeremia se ma was, die weet ons nie. Nou, God roep volgens Jeremia 1 hierdie, kom ons gebruik die woord, mannetjie. Paulus praat ook in die Nuwe Testament van 'n mannetjie, homunculus. God roep volgens Jeremia 1 hierdie mannetjie en hy sê vir hom, voor jou geboorte al het ek jou geken en jou aangestel as profeet, as verkondiger van my woord, my wil, my wet. En Jeremia praat teer, hy sê, nee, ek is jong, ek is nog te jong, ek kan nie goed praat nie, bedoelende, ek kan nie goed praat nie omdat ek nog so jong is. Ek kan nie tussen en met die groot mense en die ou mense gaan praat nie, niemand sal al aan my steer nie, ek moet nog eers leer om te praat. Maar die Here sê, jy moet gaan na wie toe ek jou ook al stuur, gaan praat my woord. Moenie vir die mense bang wees nie, nie vir die hoes nie, nie vir die belangrikes nie, nie vir die slimmes nie, moenie vir die mense bang wees nie. En die Here raak sy mond aan, bemagtig hom, met ander woorde, stel hom in staat, lê die woorde in sy mond en gee hom 'n geweldige opdrag en volmag. Luister. Kyk, sê die Here vir Jeremia, ek stel jou vandag aan oor nasies en oor koninkryke om af te breek, om uit te roei, om te vernietig en plat te slaan, om te bou en te vestig. En sien daar, die taak en die plek en die waarde van die kerk is met een duidelik verklaar.
Want, en dis wat hierdie woord vir my kom sê het, die woord van God dra meer gesag as al die mensgemaakte instellings saam. As al die diep wetenskapkennis saam. En die kerk is die draer van hierdie woord. En hy moet het wees onbeskaamd, onbevrees, in vol en vaste vertrouwe moes en het Jeremia sy Godse woord gaan spreek en gaan preek, al het het tot skreiende hartseer gelei, soos die hartverskeurende klaagliedere uitkerm. Vir die mense van sy tyd mag Jeremia sy woorde maar nietig geklink het. Hy is ook inderdaad gehaat oor sy woorde, maar al die woorde van al die konings saam was en is, maar flauw teen Godse woord. Dit sê Jeremia 1. Godse woord was en is meer betrouwbaar, met groter invloed, met wyer trefkrag, as al die beraadslagingen in regeringssale en in paleise. Jeremia's opdracht was groot. Kyk, ek stel jou vandag aan oor die nasies en oor die koninkryke. Godse woord en die verkondiging daarvan is groot, geweldig, dis meer as, dis machtiger as, dis ver bokant die nasies en die koninkryke en hulle maghebbers. Aan Godse woord sal hulle allemaal gemeet word. Daarom moet die woord gepreek word. En weer een keer, daar lê die kerkse taak, sy roeping, sy gesag, sy waarde, sy noodsaaklikheid. En nie net vir Juda het Jeremia gepreek het nie. Hy profeteer, hy preek teen die machtigste rijke en nasies en konings en leiers van sy tyd. Egypte, Filistia, Moab, Amon, Edom. Hy het Godse gerug verkondig oor Damaskus, oor Arabië, oor Elam, die machtige Babel wat Jerusalem sou verwoes en Juda sou wegvoer in ballingskap, die word nie gespaar nie. Jeremia moes die godsbeskikkinge en Godse beslissinge, Godse besluite oor die wêreld van sy tyd verkondig. Hy sien die kantelende, kokende pot uit die noorde, beeld van die verbondsgodse toorn oor die sonde van sy volk. En hy gaan sê vir hulle, julle is op pad na vernietiging toe. Jeremia sou tydens die koningskappe van die laaste konings van Juda, Josia, Joachim en Sedekia die dreigstem van Godse versmaaide liefde helder laat klink oor Juda. Hy sou soebat en pleit vir bekering en terugkeer na God en waarsku oor die komende oordeel van God, die ballingskap. Onbevrees. Maar, en dit is baie belangrik, nie net verwoestend, nie net vernietigend moes hy gaan preek nie, nie net om af te breek en uit te roei en te vernietig en plat te slaan nie, maar ook om te bou, om te vestig. Nie net die kokende pot het hy gesien nie, die volle raad van God moes verkondig word. Daarom sien hy ook die amandeltak, die beeld van Godse genade. Wat opvallend is, so terloops, is dat die amandeltak die eerste gesig is. Die genade kom eerste. Dit is groter as die oordeel. Jeremia moes ook plant en bou en vestig. Vir die getrouwes lê daar verlossing voor. Op die ver horisonne van Jeremia se prediking val die skaduwee van Golgotha se verlossende kruis en kruisdood en die helder lig van Jesus Christus se oopgegaane graf. Godse volle raad omvat nie net straf, vernietiging, afbreek, oordeel nie, maar ook die helder goddelike beloftes van volkome verlossing en bevryding, nie net uit die ballingskap van Babel nie, maar uit die duister magte van die sonde en die bose, sy ryk van duisternis. Hierdie taak om die volle raad van God te verkondig,
vreesloos uit te dragen, om af te breken en uit te roeien, om te vernietigen, plat te slaan, te bouwen en te vestigen. Hierdie roeping maak die kerk onontbeerlijk tot op die jongste dag, tot in die tijd waarin ons leven en daarna, totdat God zijn raadsplan voltooi is aan die einde van die tijd. Predikers wat so preek, dit het die kerk nodig. Lidmate en kerkraadslede wat so praat en leef, dit het die kerk nodig. Mense wat die volle raad van God ken en erken en dit oopmaak en dit sê, dit uitdra. Die kerk en sy mense het een geweldige roeping om in ons deur mekaar wereld die weg te wys met onder andere die prediking, want die kerk staan in die wereld branding. Al herken die wereld dit nie. Die kerk het nie net een boodskap nie, maar een beslissende stem, Godse woord, wat alle mag, alle gezag het, oor alle instellings van mense, oor al die lotgevallen van die wereld en sy mense, die hoes en die laas, die BBP's en die eenvoudiges. Ons sal weer diep onder die besef daarvan kom, dat die kerk Godse gezagswoord moet dra en verkondig, die woord en die heerskappij van die konings van die konings. Voor sy stem, voor sy woord, moet en sal uiteindelik selfs die machtigstes van mense en organisaties buig. Mag God die kerk as die draer van sy woord sterk maak, baie sterk maak, om onbevrees in die branding te gaan staan. Amen. Kom ons bid. Ons dank u Here vir die vertroosting van uw woord. Ons het dit so nodig, want ons is bang. Daarom neem ons so makkelijk maar verlief daarmee, dat die kerk sy stem stil en stiller word. Asof u die meer die sê het, oor wat in die wereld aangang het. Dankie dat u ons vandag daaraan kom herinner, dat u nie net sê het nie, maar dat u die laaste sê het, die hoogste, die grootste, die machtigste sê. En dat ons as u kinders, soos Jeremia, die opdrag het, inderdaad ook aangestel is, om af te breek en uit te roei, om te vernietig en plat te slaan, maar ook om te bou en te vestig. Geef vir ons die genade, die kracht, om dit te doen, om Christus wil. Amen. Ons laaste lied vanmorgen is lied 513, en van lied 513 sing ons die tweede en die derde verse.
ontvang nou die Here se seën. Geliefde, die genade en die liefde en die gemeenskap van die drie enige God, Vader, Zoon en Heilige Gees sal vir altyd joue wees. Amen.